Nou kan ek sommer sê, Jy doen sommer 'n Teams chat. Sy daar sit sommer daar onder. Sy net soos 'n Ja, soos hy nou vertel ons 'n bietjie van toe jy ingekom het om te kolf en so wat deur jou gedagtes gegaan het met die taak wat voor julle was in daai stadium. Yes, die boodskap was om net die game lank, so lank as moontlik, so lank as moontlik in die game te bly en ons het geweet as ons 20 overs kan werk, dan sal ons by die total kan uitkom. En ja, dit was maar net om kalm te bly, een bal op 'n slag en ja, jou abilities te back. Ja, so natuurlik 'n baie groot oorwinning vir Namibië en so mense, soos jy kan sien hier so in die agtergrond, geniet dit baie. Hoe voel dit vir julle span ouens om hierdie uitslag te behaal? Ja, nee, het is hierdie was soos vir Namibië, soos vir alles wat in hierdie veld, hierdie extra facilities ingesit is. Fans, ons speel nie baie voor 'n crowd wat soos vir ons skree nie. So, vandag was regtig, dis baie special vir almal van Namibië. Van ons board tot die groundsman, tot almal wat kantore werk, vir almal. Ja, so dit is regtig special.